Nou ja, kom ek wys gou-gou vir julle. Wat is besig om te gebeur? Daar's mos mense daar buitekant wat nie mooi kan verstaan hoe werk 'n profeet se lewe nie. Gaan lees asseblief die volgende verse. Markus 6 vers 4. Matteus 19 vers 29 en Lukas 14 vers 26. Kom ek wys vir julle wat probeer die Satan doen met mense soos ons. Hulle het 'n vlammetjie gekry soos hierdie. Daai vlammetjie se bron kom van ons Skepper af. En nou kom die Satan, die oomblik toe daardie vlammetjie aangesteek is volgens Esegiël 20 vers 46, toe en 1 Konings 18 vers 24, toe kom die Satan en hy doen dit. En hy sit vir Sneeuwwitjie, of nou nie Sneeuwwitjie nie, kom ons noem haar sommer as Poestertjie in die kombuis. Haar vet sissies het al weggesteek, net soos wat die media vir Joe Lawrence wegsteek en hom probeer smoor, maar hulle weet nie waar daar die bron van die energie vandaan kom wat ek elke keer kry, wanneer ek dit lyk vir die volk of ek doodgaan, en dan skielik is daar weer 'n vlammetjie wat nie uitgeblus gaan word volgens Esegiël 20 vers 46 nie. So nou vra ek vir julle mense, julle sien dat my vrou se vlammetjie besig is om dood te gaan. Die liefde tussen ons is besig om dood te gaan, want dit is wat die Satan doen. Maar Joe Lawrence se vlammetjie sal nie dood gaan nie, want hy het dieselfde DNA as Lot. Maar my vrou se vlammetjie gaan nie lank hou nie, want sy het nie ondersteuning by haar boeties en sissies en haar ma en pa nie. So, nou vra ek vir julle, is dit lekker om te sien wat julle hier sien, mense? Of wil julle deel wees van die vlam wat aangesteek is in die Suidland volgens Esegiël 20 vers 46? Hoe lank gaan julle vlammetjies brand, boervolk? Hoe lank gaan julle vlammetjies brand as julle vir die man in die brein pak wegsteek, soos as Poestertjie se sissies haar weggesteek het en Josef se boeties hom weggesteek het? Hoe lank dink julle gaan julle vlammetjies brand? Boys, sê gou-gou vir my, hoe lank? Is daar nie genoeg van julle mense al dood nie? Daniël 9 vers 24 is baie duidelik, dat hierdie vors wat sy verskyning gaan maak, in benoudheid teen die Satan staan. En julle slaap, julle is deel van hierdie, wat die vlammetjie probeer smoor. Maar min weet julle is veronderstel deel te wees van hierdie vlammetjie.